Goedemorgen allemaal en welkom bij ons eerste Wolkschool wiskundeklas hierdie week. Ek hoop het die heerlijke naweek gehad en kon daar een beetje uitres. Ons is steeds in die hoofstuk bezig met waarschijnlijkheid en vrijdag het ons begin kyk na die nieuwe matriekwerk wat handel oor telbeginsels. En vandag gaan ons bykie voortbou daarop. So kom ons kyk, dink het geweer oor wat ons vrijdag achtergekom het. So vrijdag het ons gewerk met die fundamentele telbeginsel. En wat dit basis vir ons sê, is sê nou maar ons het meer as een gebeurtenis, soos gebeurtenis A, B, C en D. Hoeveel gebeurtenisse ook al daar mag wees. Elke liewe een van hierdie gebeurtenisse het 'n sekere hoeveelheid uitkomste. 'N sekere hoeveelheid maniere waarop die gebeurtenis kan plaasvind. Kom ons sê die uitkoms van elke van hierdie gebeurtenis word voorgestel deur dit wat jy daar sien en van A is hoeveel uitkomste in A is en van B hoeveel in B is en so aan en so voort. Dan sê die fundamentele telbeginsel as ons nou na al vier hierdie gebeurtenisse saam kyk en ons wil kyk wat is die totale hoeveelheid uitkomste wat moontlik is as al vier hierdie gebeurtenisse plaasvind, dan moet ek net die uitkomste in elke gebeurtenis met mekaar maal. En dit is dan basis wat die fundamentele telbeginsel sê. En ons het gekyk na verskillende idees, byvoorbeeld die pak kaarte, ons het gekyk na toebroodjies en hoe jy dit kan saamstel, of selfs verskillende type uitrustings. Ons gaan vandag, soos ek sê, op dit voortbou en soortgelyke vrae doen en hier en daar bietjie iets nuuts byvoeg. So as jy reg sal onthou, van laasweek was een van die voorbeelde wat ons gedoen het oor 'n pak kaarte wat ons gesê het ons kies 10 kaarte of ons gebruik 10 kaarte van 'n pak kaarte. En toe was een van ons laaste vrae waar ons vrijdag gekyk het van hierdie kaarte, op hoeveel maniere kan hierdie 10 kaarte rangskik word? So, op hoeveel maniere kan die 10 kaarte rangskik word? Ons weet hiersom. Dit beteken, ons gaan uit hierdie kaarte wat al bo is, gaan ons verskillende kaarte trek en ons gaan dit een neerpak op die posisie wat op die spasies wat ons nou daaronder gemaak het. En dan wil ons kyk op hoeveel verskillende maniere kan ons dan 10 kaarte uit hierdie 10 kaarte uitkies. En dis basis die rangskikking. So, vir ons heel eerste kaart wat ons sal neersit, weet ons daar is 10 opsies waaruit ons kan kies. So hy 10 uitkomste daar heel eerste keuse. Dan val die 10de kaart natuurlik weg, of die kaart wat ons gekies het. So nou, vir die tweede kaart, weet ons daar is net 9 uitkomste wat oorbly. Vir die derde kaart, weet ons daar is net 8 uitkomste wat oorbly. As ons die 4de kaart wil kies, kan ons sien, daar is nou net 7 kaarte om van te kies, so dan het ons net 7 maniere om die 4de kaart te kies. En precies so kan ons dan gaan kyk hoeveel daar vir elke kaart is, en die heel laaste kaart gaan ons net op een moontlike manier kan kies. So dit wat hier onder in groen blokkie staan, weet ons, is dan die hoeveelheid uitkomste vir elke kaart wat gekies word. Die eerste ene was daar 10 opsies, die tweede ene 9 en so aan al die pad by 1. En toe het ons geweet van ons fundamentele telbeginsel, as ons dan wil uitwerk hoeveel moontlike maniere kan ons dan hierdie 10 kaarte uit die 10 kaarte kies, menende die 10 kaarte net gaan rangskik, dan gaan ons al hierdie waardes met mekaar maal, al die uitkomste met mekaar maal, 10 maal 9 maal 8 al die pad tot ons by 1 kom. En dit gee dan vir ons hierdie totaal van so 3,6 miljoen. Ons het ook vrydag gesien dat hierdie skryfwyse van 10 wat maal met elke heel getal kleiner as homself, al die pad tot by 1, so 10 maal 9, 8, 7, 6, al die pad tot by 1, as dit alles met mekaar maal, daai gedeelte, dan noem ons dit 10 fakulteit en dit kan ons skryf met 'n 10 en so uitroepteken. Ons gaan redelijk baie met hierdie notasie in die vandagse en morgense les werk, so maak seker jy weet hoe om dit op jou sakrekenaar in te tik. Gaan soek op jou sakrekenaar of jy hierdie fakulteit teken, so uitroeptekenkie kan kry. Jy sal sien op hierdie cashier sakrekenaar is dit daar bo die ekstra mag min 1, so hier gaan ek sê shift en dan op daai ene klik. Dis natuurlijk nadat ek 10, so ek gaan 10 insleutel en dan shift op daai ene klik en dan gaan hy vir my 10 met so uitroeptekentjie gee. En dit stel dan 10 fakulteit voor wat voorstel 10 maal 9 maal 8 al die pad tot by maal 1 en dan as ons is gelyk aan druk, dan sal ons sien dit gee vir ons daai 3,6 miljoen. So, die oomblik as ons 10 kaarte het wat ons wil rangskik, dan weet ons daar gaan 10 fakulteit maniere wees hoe ons hierdie kaarte rangskik. Sê nou maar daar was 5 kaarte en ons wou hierdie 5 kaarte rangskik het, sal daar 5 fakulteit maniere wees om die kaarte rangskik. So enige rangskikking, weet ons, ons kan nie een van die
Items wat ons rangskik meer as een keer gebruik nie, en daarom sal ons altyd hierdie fakulteitnotasie gebruik wanneer dit kom by rangskikkings. So kom ons kyk na 'n paar praktiese voorbeelde vandag. Sien maar, ons het 6 verskillende studente, daar sal 6 verskillende studente, en ek vra nou op hoeveel maniere kan hierdie 6 studente rangskik word. So, as hulle nou in 'n ry moet gaan sit of in 'n ry moet staan, soos wat hulle daar op die skerm vertoon, wil ek graag weet op hoeveel verskillende maniere sal ons hierdie rangskikking kan doen. So kom ons gaan dink, daar is 6 spasies waarvoor ons iemand moet kies. Vir die heel eerste spasie, hoeveel opsies het ons? Die hoeveelheid uitkomste vir die heel eerste persoon uit hierdie 6 wat ons kan kies, is daar 6 uitkomste vir die eerste persoon. So vir die heel eerste plekkie wat ons gaan kies, is daar 6 mense om van te kies, so hy het 6 uitkomste. Vir die tweede plekkie, staan daar mos nou reeds iemand op die eerste plekkie, so vir die tweede ene gaan daar nie meer 6 oor wees nie, maar slegs 5. En so aan en so voorts vir elkeen van hierdie spasies gaan ons een kies, en dit gee ons dan dieselfde idee wat ons nou net gehad het met die kaarte, behalwe nou werk ons met studente, en ons weet dat hierdie 6 studente kan dan natuurlik op 6 fakulteit maniere gerangskik word. 6 x 5 x 4 x 3 x 2 x 1. So die totale hoeveelheid moontlike maniere wat ons hierdie 6 studente kan rangskik, kan ons daar skryf as 6 fakulteit. Vir die res van hierdie les gaan ek nie een keer die fakulteit notasie uitwerk nie. Ek gaan dit die hele tyd in fakulteit notasie los, so ek gaan dit die hele tyd los as 6 fakulteit, en eksamenomstandighede verwag ons natuurlik vir jou om daai, as dit nie te groot is nie, in jou sakrekenaar in te tik en net te skryf wat die finale antwoord is. So, hou dit net in gedagte, ek gaan vandag dit net elke keer los in die fakulteit notasie. Kom ons kyk na ander maniere wat hulle hierdie vir ons kan vra. Op hoeveel maniere kan die mannelike studente gerangskik word? So, kom ons dink nou, op hoeveel maniere kan die mannelike studente gerangskik word? Ons weet daar is 3 van hierdie 6 studente wat mannelik is. Wat beteken, as ek daai 3 studente wil gaan rangskik, is dit so goed soos om 3 spasies te hê. En ek gaan vir die eerste spasie 3 uitkomste hê, vir die tweede spasie net 2 uitkomste wat oorbly, en vir die laaste spasie 1 uitkomste hê wat ons van kan kies. So op hoeveel maniere kan hierdie 3 mannelike studente gerangskik word? Wel 3 x 2 x 1 maniere, wat beteken 3 fakulteit maniere. So as ons 3 mannelike studente wil gaan rangskik, kan dit gebeur op 3 fakulteit maniere. As ons dieselfde vraag gooi en ons sê, op hoeveel maniere kan die dame studente gerangskik word? Op hoeveel maniere kan die dame studente rangskik word? Ons weet daar is 3 van hierdie dame studente, wat beteken precies dieselfde as met die mannelike studente, is daar ruimte vir 3 keuses. Vir die eerste een het ons 3 opsies, daarna het ons net 2 oor en daarna net 1 oor, wat beteken as ons hierdie 3 met mekaar maal, kry ons 3 fakulteit. 3 maal 2 maal 1. So as ons dit gaan uitwerk, sal ons sien daar 6 maniere hoe ons hierdie dame studente kan rangskik, en daar was 6 maniere hoe ons die mannelike studente kan rangskik. Dit is as ons hulle heeltemal apart hou en so apart rangskik. Op hoeveel maniere kan die studente rangskik word as die mans langs mekaar en die dames langs mekaar moet staan? So, ons weet die mans moet by mekaar staan en die dames moet by mekaar staan. Wat beteken, hier vorm daar nou 2 groot groepe. 2 groot groepe. As jy 2 groot groepe het, op hoeveel maniere kan jy 2 groepe rangskik? Wel, dis of op hierdie manier hoe hulle tans staan met die mans aan die linkerkant en die dames aan die regterkant, of hulle kan natuurlik omswaai. So daar's 2 metodes hoe hierdie 2 groepe gerangskik kan word, wat beteken 2 fakulteit. 2 fakulteit is gelyk aan 2. Nee, omdat daar 2 groot groepe is wat rangskik word, sê ons dis 2 fakulteit. Maar dan binne in elkeen van hierdie 2 groepe kan die mans mos met mekaar rondskommel en die dames kan rondgeskommel word, wat beteken die 3 mans hoef nie in hierdie volgorde te staan nie. Hulle kan rondgeskommel word en in klomp verskillende maniere staan solank al 3 mans by mekaar staan. Net so kan die dames rondgeskommel word en op 'n klomp verskillende maniere gaan staan solank hulle net by mekaar staan. So hierdie 2 groepe weet ons kan omruil, dis om waarvoor die 2 fakulteit kom. So op hoeveel maniere kan ons hierdie 2 groepe rangskik? Op 2 fakulteit maniere. Maar binne in hierdie eerste groep weet ons daar soos 3 mans. En binne in die tweede groep weet ons daar is 3 vrouens. So op hoeveel maniere kan ons hierdie 3 mans binne in die eerste groep rangskik? Op 3 fakulteit maniere.
En op hoeveel manieren kan die dames gerangskik word? Ook op drie fakulteit manieren. So as hulle op drie fakulteit manieren rangskik kan word, en hulle op drie fakulteit manieren rangskik kan word, en die twee groot groepe saam op twee fakulteit manieren rangskik kan word, kan ons sien, hierso is nou drie verskillende hoeveelhede uitkomste, en van ons fundamentele telbeginsel weet ons, as ons nou die totale hoeveelheid rangskikkings wil gaan uitwerk, dan kan ons sê wat is die hoeveelheid maniere waar die twee groot groepe rangskik kan word, dit is twee fakulteit, en dan kan ek dit maal met die hoeveelheid maniere wat die binnengroepies rangskik kan word, so die drie mans binnen in die eerste groot groep, en die drie dames binnen in die tweede groot groep. So die twee fakulteit stel die twee groot groepe voor, en die eerste drie fakulteit stel die drie mans wat rondgeskommel kan word voor, en die laaste drie fakulteit stel die dames wat rondgeskommel word voor. En weer eens, soos ek sê, ek gaan hierdie nou so in fakulteit notasie los, maar jy kan net hier in jou sakrekenaar gaan intik twee fakulteit, maal drie fakulteit, maal nog drie fakulteit. Wees versigtig, jy kan nie gewone wiskundige reels met 'n fakulteit toepas nie, so jy kan nie die twee, die drie en die drie met mekaar maal nie, en dan 'n fakulteit gaan kry nie. Jy moet dit precies soos dit hier so staan op jou sakrekenaar intik, en eers uitwerk wat is twee fakulteit, wat is drie fakulteit en drie fakulteit, en dan daai drie antwoorde met mekaar maal. Kom ons vat die vraag so klein bietjie verder. Ons sê nou op hoeveel maniere kan die studente rangskik word as die mans langs mekaar moet staan. So nou gee ons nie om oor waar die dames staan nie, net die mans moet nou by mekaar gegroepeer wees. So die mans weet ek moet by mekaar staan, en die dames gaan dan kan rondskommel op watse manier hulle ook al wil. Dit wil vir ons sê dat die mans tel as een groepie nou, een groot groep. Hierdie groep moet rondgeskuif word tussen die dames, voor die dames, agter die dames, en die dames gaan elkeen as sy eie groepie tel. Al wie hier by mekaar moet bly is die mans, so ons sê hierso die mans moet langs mekaar staan, so hierdie een groot groep gaan rond kan skommel, hy gaan of voor hierdie drie dames kan staan, of tussen daai twee, of tussen daai twee, of aan die agterkant van die drie. So hierdie een groot groep gaan rond kan skommel, wat beteken, as ons gaan kyk na die groot groep hoeveelhede, is daar 1, 2, 3, 4 groepe wat rond geskommel moet word, aangesien hierdie drie mans tel as een groep. So op hoeveel maniere kan hierdie 1, 2, 3, 4 groepe rondgeskommel word? Op 4 fakulteit maniere. So dit kan op 4 fakulteit maniere gerangskik word, want soos jy kan sien, as jy kyk na die rooi blokkies, daar, dit is so goed soos om te sê, daar is 4 entiteite, waarvan die 3 mans tel as 1 entiteit, want hulle moet langs mekaar bly staan, en die 3 vrouens tel elkeen as 'n entiteit apart, want hulle kan rondgeskommel word op watse manier ook al. So ons weet as ons nou kyk na die buitenste groot groepe, is daar 4 fakulteit maniere om het rond te skommel. Maar dan binnen in hierdie manlike groep, weet ons is daar 3 mans en hulle kan ook rond geskommel word op 3 fakulteit maniere. So, hierdie 3 kan op 3 fakulteit maniere gerangskik word, maar dan kan hierdie groot groep ook nog rond geskuif word. So nou weet ons, hierdie 4 buitenste groepe word op 4 fakulteit maniere geskommel. Maar binnen in hierdie een groot groep is daar 3 fakulteit maniere, so wat gaan ons met hierdie 2 hoeveelhede uitkomste doen? Om te bereken wat die totale hoeveelheid rangskikkings is, gaan ons sê, wat is die groot groepe? Ons gaan dit eers vat, dis 4 fakulteit, en dan gaan ons het mal met binnen in hierdie groot groepe, of daar enige groeperings is wat by mekaar moet staan, en hulle het hier vir ons gesê, die mans moet langs mekaar staan. So die totale hoeveelheid rangskikkings wat ons kan kry as die mans by mekaar moet bly, is 4 fakulteit maal 3 fakulteit. Sê nou maar daar is uit hierdie groep van 6 studente, is daar 2 van hulle wat 'n liefdespaartjie is, en die vraag verwag van ons om hierdie studente te rangskik, maar die liefdespaartjie moet langs mekaar staan. So, op hoeveel maniere kan die studente rangskik word as die liefdespaartjie langs mekaar moet staan? So nou gaan ons dit op precies dieselfde manier hanteer. Ons weet nou, die liefdespaartjie moet by mekaar staan, en dan bly daar nog 4 ander studente oor. Die liefdespaartjie gaan nou hierso tel as een groep, want daai een hele groep gaan moet rondskuif. En elke een van die ander studente kan dan as sy eie groep tel, nee? So, daar sal ons dan in totaal 1, 2, 3, 4, 5 entiteite wat ons gaan moet rangskik. Op hoeveel maniere kan ons hierdie 5 entiteite rangskik? Op 5 fakulteit maniere.
5 faculteit manieren. So dit is dan als die liefdespaarkie bij elkaar moet blij staan, is het 5 faculteit manieren. Maar nou weet ons dat die liefdespaarkie kan ook natuurlijk heen en weer geskommel word. En daar is 2 van hulle, so hulle kan op 2 faculteit manieren rondgedraai word. Die man kan links staan en die dame rechts of andersom. So daar is 2 methodes, 2 faculteit. So nou as ons wil weet, wat is die totale hoeveelheid maniere wat die studenten gerangskik kan word, sou hier die liefdespaarkie by mekaar moet bly, dan behaal ons hier die buitengroepe se rangskikkings met daai een binnengroepse rangskikking, so dit is 5 fakulteit maal met 2 fakulteit, en dit gee dan vir ons die hoeveelheid rangskikkings, as die liefdespaarkie natuurlijk by mekaar moet bly staan. Kom, ons kyk nog een voorbeeld. Kom, ons sê daar is een ander boekrak en op hierdie boekrak is daar 10 verskillende boeken. Daar is 10 boeken, soos jy kan sien, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hierdie boeken lê op hierdie boekrak en ek vra op hoeveel maniere kan hierdie boeken rangskik word, maar natuurlijk elke boek is uniek. So jy sal sien op die oomblik is daar 1, 2, 3, 4, 5 boeken wat rooi is, of so maroonrooi, en daar is 1, 2, 3 boeken wat hierdie liggroen is, en 1, 2 boeken wat hierdie ligblauw is. So as elkeen van die boeken uniek is, menende die een rooi boek en die ander rooi boek, kan ons onderskei van mekaar, so as hierdie 2 rooi boeken omruil met mekaar, dan tel dit as 'n nuwe rangskikking. Right, so hulle is uniek, elke boek is uniek, wat beteken, dit is dieselfde soos die studente, elke student was uniek, en elke speelkaart in ons heel eerste voorbeeld was ook uniek. So op hoeveel maniere kan hierdie boeken nou rangskik word? Ons weet daar is 10 boeken, 10 boeken, ons het net nou gesien, toe ons 6 studente gehad het, kon hulle op 6 fakulteit maniere rangskik word. Toe ons 10 kaarte gehad het, kon hulle op 10 fakulteit maniere rangskik word. Nou sit ons weer eens hier met 10 boeken, so op hoeveel maniere kan hierdie boeken rangskik word? Op 10 fakulteit maniere. Dis die totale hoeveelheid rangskikkings. So as daar geen beperking is nie, die boeken kan staan in enige volgorde wat hulle wil, dan weet ons die hoeveelheid moontlike maniere wat jy hierdie 10 boeken in 'n rij kan pak. Is 10 maal 9 maal 8 maal 7 maal 6, al die pad tot by 1, 10 fakulteit. Dan kan ons hierdie vraag nou verder vat en ons kan sê, op hoeveel maniere kan die boeken rangskik word as, in hierdie geval A, as die rooi boeken langs mekaar moet staan. So as die rooi boeken langs mekaar bestaan. So nou gaan ons, en ons sê goed, ons weet die 5 rooi boeken moet tel as 1 groepie. Nee? So dit tel as 1 entiteit. Elkeen van die ander boeken wat oorblij, kan as sy eie entiteit tel, want hulle hoef nie langs mekaar te staan, hulle kan in enige volgorde staan. Hier die 5 rooi boeken kan tussen enige van hierdie boeken inbeweeg, dit kan achter die boeken staan, hierdie klomp boeken kan nog rondskommel. Al wat belangrik is, is hier die 5 rooi boeken moet langs mekaar staan. So as ons nou kyk na hierdie groot groepe, kom ons kyk hoeveel groepe is daar nou. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Daar is 6 groepe wat hier gaan rondgeskommel moet word. So op hoeveel maniere kan ons hierdie 6 groepe rangskik? Op 6 fakulteit maniere. So die groot groepe kan op 6 fakulteit maniere rangskik word. Maar dan weet ons binnen in een van hierdie 6 groot groepe is daar 5 kleiner groepe, so binnen in die een groep wat die klomp rooi boeken voorstel, is daar 5 rooi boeken daar binnen, en hierdie 5 rooi boeken kan binnen in hierdie groep ook moest nou nog gerangskik word op 5 fakulteit maniere. So die vraag is nou op hoeveel totale maniere kan hierdie boeken rangskik word as die rooi boeken langs mekaar moet staan? 6 fakulteit, mal met die 5 fakulteit, waarvan die 6 fakulteit die groot groepe voorstel, waar die 5 rooi boeken as 1 groep tel, dit tel as 1 entiteit, daarom is daar net 6 van hierdie entiteite, 1, 2, 3, 4, 5, 6, en dan binnen in hierdie 1 groep is daar natuurlijk die 5 rooi boeken wat kan rondskommel, en dis van waar of die mal met die 5 fakulteit daar so kom. Dan iets wat ons eerst woensdag by gaan uitkom, is natuurlijk, ons kan hier nou gaan en die waarskynlikheid gaan uitwerk, as die waarskynlikheid van, wat is die kans dat hierdie rooi boeken langs mekaar bestaan? So kom ons dink het gou hoe ons dit sal doen. As ek vir jou vra, wat is die waarskynlikheid dat hierdie rooi boeken langs mekaar gaan staan? Dan moet ons kyk, wat is die totale hoeveelheid uitkomste, wat daar rooi boeken langs mekaar kan wees, en dis 6 fakulteit maal 5 fakulteit? Nee, dis die hoeveelheid maniere wat die rooi boeken langs mekaar kan staan. En wat is die totale hoeveelheid maniere wat hierdie boeken rondgeskommel kan word? Op watse totale hoeveelheid rangskikkings is daar? Daar is 10 fakulteit totale rangskikkings. So die waarskynlikheid van A, wat hier so voorstel, die rooi boeken staan langs mekaar,
Ga net die uitkomste wees waar die rooie boeken langs mekaar staan, gedeeld deur die totale hoeveelheid uitkomste. So ek sê, ons gaan woensdag eerst met die waarschijnlijkhede werk, maar het is goed om het so lang te sien. 6 fakulteit mal 5 fakulteit is die hoeveelheid maniere waar die rooie boeken langs mekaar kan staan, gedeeld deur die totale hoeveelheid maniere, so dit geef ons die waarschijnlijkheid. Een ander type vraag wat gevraag kan word is, op hoeveel maniere kan die boeken rangskik word as die groen boeken langs mekaar moet staan? So, ons weet weer eens, elke boek is uniek, so ons kan die verskil tussen die groen boeken sien en die verskil tussen die rooi boeken. So in ieder geval weet ons die drie groen boeken of die drie liggroen boeken moet langs mekaar staan, so hulle tel nou as een entiteit, hulle tel as een groepie wat gaan moet rondskuif, wat ons gaan moet rangskik. Al die ander boeken wat oorblij, daar is 7 wat oorblij, tel elkeen dan as sy eie entiteit, want hulle hoef nie op enige manier gegroepeerd te wees nie, hulle kan net so staan en rondgeskommel word soos wat ons wil. So as ons nou gaan kyk, sal ons sien, hier so is 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 boeken wat oorblij. So hier is 7 entiteite plus die 8ste groepie wat daar staan. So op hoeveel maniere kan hierdie 8 groepe gerangskik word? Op 8 fakulteit maniere. Maar ons weet binnen in een van hierdie groepe is daar die 3 groen boeken wat gerangskik kan word en dit kan op 3 fakulteit maniere rangskik word. So die 3 groen boeken moet by mekaar staan, dit is van waar vir die buitenste 8 fakulteit kom, is die 8 groot groepe en dan hier binnen in die een groep kan ons om op 3 fakulteit maniere ook nog rondskommel soos wat hierdie groot groep rondskommel. So dit gee dan vir ons die hoeveelheid rangskikkings wat ons kan maak as die groen boeken langs mekaar moet staan, is 8 fakulteit maal 3 fakulteit. So net soos in die vorige vraag kon ek jou vraag uit, wat is die waarschijnlijkheid dat hier die 3 groen boeken langs mekaar gaan staan as ons hier die 10 boeken op enige manier rangskik? Dan weet ons die waarschijnlijkheid vir die 3 groen boeken om langs mekaar te staan, is hier die 8 fakulteit maal 3 fakulteit, die hoeveelheid uitkomste, gedeeld deur die totale hoeveelheid uitkomste. So daar sal die hoeveelheid maniere wat die groen boeken langs mekaar kan staan, en daar is die totale hoeveelheid maniere wat hierdie klomp boeken langs mekaar kan staan. So as ek die 2 met mekaar deel, dan kry ek die waarschijnlijkheid vir die groen boeken om langs mekaar te wees, sou ons hierdie op enige ewekansige manier net gaan pak. As ons kyk nou verder, op hoeveel maniere kan die boeken rangskik word as elke kleur saam groepeer moet word? So elke kleur, ons sien daar is 3 verskillende kleure, ons weet steeds elke boek is uniek. So as ons hierdie kleure nou elkeen gaan groepeer, so die 5 rooi boeken moet by mekaar staan, die 3 groen boeken en die 2 blauw boeken moet langs mekaar staan. Dit beteken ons werk met 3 groot groepe wat kan rondskommel. So op hoeveel maniere kan hierdie 3 groot groepe rangskik word? Hierdie 3 groot groepe kan op 3 fakulteit maniere rangskik word. Nee, 3 fakulteit maniere, dis so goed soos ons werk met 1, 2, 3 mense of 3 kaarte. En dan natuurlijk, binnen elkeen van hierdie 3 groot groepe is daar nog 'n sekere hoeveelheid rangskikkings wat kan plaasvind. Binnen die eerste groep weet ons daar is 5 rooi boeke. So op hoeveel maniere kan hierdie 5 rooi boeke rangskik word? Op 5 fakulteit maniere. As ons kyk na die tweede groep, sien ons daar is 3 groen boeken binnen die tweede groep. So op hoeveel maniere kan hier die 3 boeken rangskik word? Op 3 fakulteit maniere. En as ons kyk in die laaste groepie, kan ons sien daar slegs 2 van hierdie blauw boeken. So op hoeveel maniere kan hier die blauw boeken rangskik word? Op 2 fakulteit maniere. So eerstens het ons hierdie groot buiterangskikking van hierdie 1, 2, 3 groepe, dis 3 fakulteit. En dan kan elke groep aan die binnenkant in 'n sekere hoeveelheid rangskikkings geplaas word, so die totale hoeveelheid rangskikkings as die klomp boeken in kleure gegroepeer moet wees, is 3 fakulteit, dit is die 3 groot groepe, mal met 5 fakulteit, mal 3 fakulteit, mal 2 fakulteit, want dit geef ons die manier hoe elkeen van die groepe aan die binnenkant gerangskik en rondgeskommel kan word. En weer eens, soos in die vorige vraag kon hulle vir ons hier gesê het, wat is die waarschijnlijkheid nou, dat al 3 die kleure saam gegroepeer gaan word? So, hoe gaan ons dit doen? Ons gaan die totale uitkomste vat van die boeken wat in kleure gegroepeer moet wees, wat 3 fakulteit maal 5 fakulteit maal 3 fakulteit maal 2 fakulteit is, en ons gaan dit deel deur die totale hoeveelheid uitkomste wat moontlik is, sou daar geen voorvereistes wees van hoe die boeken rangskik moet word. Kom ons kyk nog na een vraagie wanneer het kom by
hierdie 10 boeke wat gerangskik moet word. Laaste vraagie sê hier vir ons, as die eerste en die laaste boek 'n blou boek moet wees. So, op hoeveel maniere kan hierdie 10 boeke rangskik word as die eerste en die laaste boek 'n blou boek moet wees? So, weer eens, elke boek is uniek. So nou sê hulle vir ons, die eerste boek moet blou wees en die laaste boek moet blou wees. So daai twee wat aan die buitekant staan is vas. Dit wat hier in die middel staan, dit wat in die middel oorbly, die 8 ander boeke, kan elkeen ons nou tel as 'n entiteit en daai 8 kan rondskommel net soveel soos wat ons hulle wil rondskommel. Daai 8 kan rondskommel op hoeveel verskillende maniere kan ons hulle rangskik? Op 8 fakulteit maniere. So, as ons net kyk na die binnenste klomp boeke, ons weet die buitenste 2 is nou vas, dis al 2 blou boeke. As ons nou wil weet, wat is die hoeveelheid maniere hoe hierdie kan geskryf word, weet ons, daar's 8 fakulteit maniere om hierdie binnenste boeke te gaan rangskik. En dan hierdie buitenste 2 boeke kan staan soos wat hulle nou staan, dis 1 manier, of hulle kan omruil met mekaar, dis 'n tweede manier. So die totale hoeveelheid rangskikkings, as die eerste en die laaste boek 'n blou boek moet wees, is 2 maal met daai 8 fakulteit. En weer eens, hierso kon hulle vir ons gevra het, wat is die waarskynlikheid dat die eerste en die laaste boek blou sal wees, dan kon ons net daar die totale hoeveelheid uitkomste, 2 maal 8 fakulteit, gevat het en gedeel het met die groot totale hoeveelheid rangskikkings wat ons moontlik kan maak, wat daai 10 fakulteit is. Goed, kom ons beweeg aan. Jy en jou gesin besluit dat wanneer die grendelstaat eers verby gaan wees, gaan julle bietjie gaan rondtoer en hopelik is dit nie te ver weg nie, want julle beplan om 'n vakansie na Europa toe te onderneem, waar julle verskeie lande in daardie area en nabye areas gaan besoek. Kom ons kyk, wat is al die lande wat besoek gaan word? So, daar is in totaal 7 lande wat julle graag wil sien. Een van die lande gaan Spanje wees, ons wil gaan draai in Spanje op hierdie uitgebreide toer van ons. Een ander land gaan Switserland wees, gedraai gemaak daar by die Switserland. Een ander land is die Tsjechiese Republiek, ons wil ook 'n draai gemaak in Hongarije. Ons wil by Griekenland uitkom, ons wil graag in Belarus gaan draai en dan wil ons ook by Finland uitkom. So jy kan sien, daar is in totaal 7 lande, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lande wat ons graag wil besoek en ons kan hierdie 7 lande in enige volgorde gaan besoek. Ons gaan nou nog besluit in watse volgorde ons dit wil doen. So, kom ons kyk na 'n vraag. Ek vra op hoeveel verskillende maniere kan die toer beplan word? Menende, as daar 7 lande is, op hoeveel verskillende maniere kan ons hierdie lande dan in 'n ry gaan rangskik? As ons byvoorbeeld besluit, ons begin hier by Spanje en dan gaan ons Griekenland toe en dan gaan ons Switserland toe, dan Tsjechiese Republiek, dan Hongarije, dan Belarus en dan Finland, dit tel dan as 1 manier hoe ons hierdie toer kan beplan. Ons kan net sowel hier by Finland begin het en dan ons pad so afgewerk het. Of ons kan heeltemal buite die boks gegaan het en by Spanje begin het, Finland toe gegaan het, terug afgekom het Griekenland toe, dan Tsjechiese Republiek en dan hier Switserland en dan so op allerlei verskillende maniere. En ek vra nou op hoeveel moontlike maniere kan hierdie toer beplan word? Hoeveel lande is daar? Daar is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lande in totaal. 7 lande in totaal. So die hoeveelheid maniere hoe ons hierdie toer kan beplan, gaan natuurlik wees 7 fakulteit. En hier het ek dit uitgewerk, so ons kan sien dit is 5040 maniere wat hierdie 7 lande in verskillende volgordes gepak kan word. So hierdie vraag vra basies op hoeveel maniere kan hierdie lande in volgorde rangskik word. 5040 maniere. Kom ons sit 'n beperking op. Ons sê, op hoeveel maniere kan hierdie toer beplan word as ons weet ons gaan by Spanje begin en by Griekenland eindig. So, ons gaan hier by Spanje begin en dan gaan ons hierdie 5 oorblywende lande invaar in enige volgorde ook al. En dan gaan ons hier eindig weer in Griekenland. So wat dit basies vir ons sê, dit vat ons heel eerste plek en ons heel laaste plek vat het weg. So ons weet, daai eerste en die laaste plekkie is nou vas. So al wat nou kan rondskommel is hierdie 5 oorblywende lande, nê? As ons begin by Spanje en eindig by Griekenland, dan gaan ons hierdie 5 lande kan rondskommel soveel maniere so wat ons wil. En ons vra op hoeveel verskillende maniere kan ons nou die toer beplan? Wel, daar is nou net 5 lande wat rondgeskommel kan word, nie meer 7 nie. So op hoeveel maniere kan 5 lande rangskik word? Op 5 fakulteit maniere.
So as ons besluit ons gaan by Spanje begin en Griekenland eindig, dan is daar maar 120 verskillende maniere vir ons om hierdie toer van ons te beplan. 'N Verder vraag is, op hoeveel verskillende maniere kan hierdie toer beplan word as ons die kuslande direk na mekaar besoek? So, kom ons gaan kyk gou op hierdie kaart. Ons kan sien Switserland, die Tsjechiese Republiek, Hongarije en Belarus is al 4 binnenlandse lande, so nie een van hulle het 'n kuslyn nie. Maar Finland, Spanje en Griekenland het wel 'n kuslyn, so 3 uit hierdie 7 lande is kuslande. En die ander 4 wat hier in die binnenkant is, het nie 'n kuslyn nie, so ons wil hierdie 3 buitenste kuslande, wil ons groepeer. In enige volgorde, maar ons wil daai 3 saam besoek of direk na mekaar besoek en hierdie 4 in die middel kan ons dan rondskommel op watse manier ook al. Ons kan begin by een van die lande wat binnenlands is en dan die 3 kuslande doen en dan aanbeweeg met die ander lande. Hoe ook al dit mag wees, ons sal gaan uitwerk op hoeveel verskillende maniere kan ons hierdie toer beplan as die 3 kuslande by mekaar gegroepeer word. So kom ons sê daai 3 kuslande is die 3 blou lande daar en dan die 4 rooi lande is die binnenlandse lande. So ons weet nou hierdie 3 blou lande gaan tel as 1 groot groep. Ons moet hulle groepeer so hulle gaan saam moet beweeg. Ons gaan hulle direk na mekaar moet besoek. Die ander 4 binnenlandse lande kan elkeen as sy eie entiteit, sy eie groepie tel. So as ons nou wil gaan kyk op hoeveel maniere ons hierdie wat tans op die skerm is kan rangskik, sal ons sien daar sou ons hierdie 1, 2, 3, 4, 5 groot groepe. So daar's 5 groot groepe wat vir my sê ons kan hierdie toer dan op 5 fakulteitsmaniere beplan. 5 fakulteitsmaniere, want hierdie 5 groot groepe kan nou rondskuif. Hierdie 3 kuslande kan tussen enig van hierdie ander lande gaan lê en het kan rondgeskommel word, so daar is ons 5 groepe in totaal. Maar dan weet ons ook binnen in een van hierdie 5 groepe, die groepie wat die kuslande voorstel, is daar 3 lande wat gerangskik kan word. En op hoeveel maniere kan daai 3 lande rangskik word? Op 3 fakulteitsmaniere. Wat beteken as ons wil gaan kyk op hoeveel verskillende maniere kan hierdie toer beplan word, solank die kuslande direk na mekaar besoek word, dan kan ons net sê 5 fakulteit mal met die 3 fakulteit. So daar is ons 720 maniere wat ons hierdie toer kan beplan as ons ons kuslande eerste besoek, of nie eerste besoek nie, as ons die kuslande saam besoek, so ons groepeer hulle, en daai groepering kan natuurlik inskuif tussen enig van die ander lande, en dan binnen in die kuslande weet ons ook nie in wat se volgorde ons hulle gaan besoek nie, so daar is 3 fakulteit maniere hoe hierdie 3 lande rond geskommel kan word. Dit bring ons dan by die einde van vandag se les. Hoopelik sal ons weer binnenkort bietjie kan gaan rondreis en internasionaal toer, sekerlik daarom nie in hierdie jaar nie, maar ons sal sien hoe draai die dinge uit. Wanneer dit kom by die huiswerk, gaan ek weer eens net huiswerk uit die Siavula Everything Maths gee. Ek gaan sommer vir jou wys wat die huiswerk, wat ek voorstel jy moet doen oor die volgende 3 dae, so ons het vandag gekyk na hierdie konsepportaalbeginsels waar daar rangskikkings is. Ons gaan môre voortbou daarop wat ons bietjie met woorde en woordrangskikkings werk wanneer daar van die letters is wat herhaal en wat dieselfde lyk. En dan die woensdag sal ons bietjie kyk na hoe pas ons nou hierdie waarskynlikheidskonsepte toe. Ons het nou al hierdie maniere geleer hoe om goeders te tel, dan wil ons nou eindelik weer terugkom na by waar die hoofstuk eindelik gaan. En dit is natuurlik waarskynlikheid. Goed, ek hoop jy het 'n absolute heerlike dagie verder en dan gesels ons môre weer. Tot ziens!